Terwyl jy daar staan, verklaar net aan die Here en sê, Here, daar is niemand soos U nie. Here, is net U wat ons harte verstaan en U wat verstaan waar ons op ons journey is, Here. Ons kom vanmôre voor Here en ons verklaar net, ons het U so nodig, Here, in elke area van ons lewe. Heilige Gees, dankie dat U nou by harte stil staan, by elke persoon, en dankie dat U behoeftes ken vanoggend. En dankie Heilige Gees dat soos U nou harte bedien, dat daar deurbraak sal kom in Jesus naam. Ons eer U vanoggend, Here, vir U genade, U liefde vir elkeen van ons. Here, is vir ons so voorreg om U te dien en U te aanbid, Here, vir wie U is. Dankie dat U Gees binne in ons geplaas het, Here, sodat ons oorwinning kan hê. Sodat ons kan verstaan ons is afhanklik van U. Ons eer U daarvoor vanoggend, Here. Here, ek bid vir die woord wat vanoggend uitgaan, dat harte sal ontvang en Heilige Gees dat U areas vir ons sal uitwys waar U dinge in ons lewe wil verander en ons wil groei en ons wil mold en shape in dit wat U ons wil maak. Ons vertrou U daarvoor vanoggend. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Goeiemôre aan almal, is 'n voorreg vanoggend om julle die woord te deel. Ons is nou in 'n reeks besig gewees hierdie afgelope 7 weke, is week 8 vandag, kan julle dit glo? Die tyd gaan so vinnig verby. En wat ons probeer doen het in hierdie reeks in 1 tree is, ons het jou regtig probeer challenge in areas, ek dink dit het my op baie plekke gechallenge om net op 'n plek te wees en te sê, ek gaan bereid wees om 'n tree te neem. En dis net daai tyd wat jy moet kom en 1 tree neem in geloof om te kan sê, Here, ek kan nie vertrou as ek hierdie 1 tree neem vir die stap vorentoe. En wanneer jy eers die tree geneem het, het jy agtergekom is makliker om weer verder te gaan. Die punte of die temas wat ons opgedeel het, ek wil jou regtig encourage gaan koop die series. Okay, ek kan nou nie alles hier herhaal nie. Hulle het 'n horlosie vir my daarbo gesit dat ek nie te veel moet praat nie. Anders kan ek vir jou al 7 punte weer bymekaar sit. Maar as ek goed daar uit kan sit om dit vir my te highlight wat ek al uit gekry het, is, ons het van week 1 tot 7 die verskillende temas was bonatuurlike vrede, is net om te link met dit wat God in jou lewe wil doen. Ek dink een wat my baie geraak het, was nader aan connectedness, om net te verstaan dat, daar was 'n radikale ding wat Dani daar gesê het, is om God se genade in jou verlede en in jou pyn in te bring, sodat jy vandag kan vry wees. En dit was vir my radikaal, want toe besef ek, wow man, ons is baie keer gaan haal ek en jy goed agter in die verlede en pyn in die verlede, en dan kom mors dit eintlik goed op waarmee ek en jy nou besig is. En dan die ander een van dood na lewe, waar ons besef het, maar ek moet doodgaan om eintlik te kan lewe. Want Christus is in my, is hy wat moet eintlik uitleef wat die potensiaal is en wat hy wil bereik deur my en jou. Nou, 1 tree vandag, die tema wat ek graag met jou wil deel, wat ek voel, miskien die gom half is, wat hierdie goedjies by mekaar vat, is 1 tree na geloof. My en jou geloof in baie areas word getoets, en ek wil dit net 'n bietjie vanoggend oopbreek, dat ons net 'n paar goed kan raak sien rondom dit. Jy sien, die teenoorgestelde van geloof eintlik is twyfel. Die Engelse woord sê doubt. En in twyfel, baie keer, twyfel sien altyd die struikelblokke. Is dit nie waar nie? Doubt always see the obstacles. Ek en jy sien baie obstacles. So wanneer ons twyfel, begin ons hierdie weerstand sien en beleef. Maar in geloof kom, en wat geloof doen is, hy sien weer altyd die weg. Hy sien 'n deurbraak vir my en jou in die lewe. So die goedjies wat ek wil vasmaak, daarmee as ek 'n stelling kan maak, jou geloof bepaal jou deurbraak of jou lewe. En ek gaan dit nou vir jou bymekaar sit. Wat jy glo, wat eintlik hier aangaan, ons deel dit baie in ons preke, en soos, ek wil jou nie daarmee verveel nie, maar ek moet dit noem. Miskien sit jy vanoggend die eerste maal hier. So as jy het gehoor het, moet jy dit weer hoor vanoggend. Ek en jy bestaan uit gees, siel en liggaam. En wat baie belangrik is ek praat van hierdie deel waar ek sê jou geloof bepaal jou deurbrake. Deurbraak in jou geesmens kom van God af. Geen mens kan dit bewerkstellig nie.
God het dit daar geplaas, is daar vir jou, die volheid daarvan is daar. In liggaam is ons denke, nou dis die deel, baie keer sê ek, yes, hoekom het die Here vir ons denke gegee? Jy weet, hoekom het hy nie maar die goed vir ons uitgefigure nie? So jou sielgedeelte waar jou denke, jou emosie, jou intellek sit, is waar ek en jy gechallenge word, en dis waar ons in geloof gechallenge word baie keer. En dan jou liggaam natuurlik. Nou daai twee goed, jou siel en jou liggaam bevat eintlik jou vleesmens, wat jy hier sien en wat jy hier beleef. So ek wil bietjie aan daai goed raak vanoggend, dat jy miskien kan identifiseer en sê, maar waar is die areas in geloof in my lewe waar ek nodig het om deurbraak te sien en dit raak te kan sien sodat God my kan help daarmee. Want die potensiaal is klaar in jou. God se Gees het dit klaar daar geplaas sodat jy deurbraak kan kry. Maar ek en jy moet ons denke rondom dit rap om te kan sê, wat is dit Here wat U wil hê? In plaas van om die struikelblok op te fokus te sê, Here, wat is dit in geloof wat ek nodig het om raak te sien? Want sodra jy geloof daar plaas, dan weet jy kan dit in jou hart, kan jy dit bereik. Hoekom? Want God is saam met jou. Hy wil dit graag deur jou bereik. Nou hier is die belangrike ding, wat beteken dit om te glo? Met ander woorde, jou geloof, om jou geloof prakties uit te leef. As ek vanoggend daai vraag vra van wat beteken dit om te glo? Om dit prakties uit te leef is om te vertrou in iets of iemand of 'n situasie of 'n omstandighede. Geloof is om geloof te hê in die omstandighede of die saak. Nou die belangrike ding van geloof is, die fondasie van geloof is vertroue. As ek en jy nie kan vertrou nie, kan ons nie geloof of die deurbraak van geloof sien nie. Nou hier's 'n belangrike ding. 'n Voorbeeld van dit, as jy nou vanoggend dalk sit jy en sê, waaroor praat hierdie ou? Praktiese voorbeeld, as jy, kom ons vat trou. Jy gaan trou met iemand. Hoekom trou jy met die persoon? Want jy glo, jy weet, jy's verlief op haar eers. En sy op jou hopelik. En dan glo jy, maar julle moet by mekaar wees, en as jy dit nou wil spiritualize, dan glo jy, die Here het julle by mekaar gesit. En wanneer daar fout gaan, dan glo jy nou nie meer, daai persoon moes by jou gewees het. Sien jy wat gebeur in ons koppe? Dis die dilemma waar ek en jy is, want om in daai goed in te tap, die ander ene is byvoorbeeld jou werk. Glo jy dat die Here jou die talent gegee het om daai werk te kan vervul, sodat jy kan finansiëel vir jouself voorsien en produseer? Die ander ding is, sluit miskien in gemeente. Jy weet, glo jy dat die Here jou in die Gracia gemeente geplaas het, waarvoor? Vir die doel om te dien. Want ons harte is om te dien. Ons harte is om die boodskap van genade buite te kry. En ons glo absoluut daarin, want ons weet dis die mandaat wat God ons gegee het. Niks kan my of jou daarvan af wegvat nie, want ons weet, dit is in geloof in ons harte, weet ons, die Here bring deurbraak. En in geloof het ek en jy al resultate gesien in hierdie areas. Miskien in 'n besigheidskonsep kan jy sê, ek het die Here het besigheid aan my toevertrou, sodat ek 'n goeie rentmeester kan wees, en dat ek kan voorsien. Die Here gebruik leiers ook om te sê, okay, hier is die leiding, of kom ons vat julle in 'n rigting, en om my visie te sien, en daai leier glo absoluut in daai visie, en dan stuur hy dit sodat ek en jy ook daarin kan glo, sodat ons daarin gelink kan raak. Sien julle hoe werk die faset van geloof? Nou hier is die belangrike ding, waarin glo ek en jy? As 'n mens as ek sê waarin glo ek en jy, met ander woorde as mens van die skepping af, jy as mens van skepping af, waar God mens begin maak het, waarin glo ek en jy? God het die mens die vermoë gegee om te onderskei. Nou ek en jy moet dit onthou, dis baie belangrik. Onderskeiding kom uit die Gees van God uit. Nou ek en jy kan al daar almal van getuig op areas in jou lewe, gee die Here jou vermoë om goed te onderskei. Wat die mens glo, was van die beskepping of die begin af beproef deur twee goed. Daar was 'n beproewing tussen waarheid en die leuen gewees. Toe die mens begin het, Adam en Eva. Stem julle saam? In die tuin. So tussen waarheid en leuen. Nou hier is die belangrike ding. Sien jy, die leuen wat die mens geglo het, die leuen was dat die mens onafhanklik kon wees van God. Sien jy, wat het die mens gedoen? Die slang het gekom, sê dit daar in die woord, gaan lees hom, en Satan het die mens gechallenge met 'n leuen en gesê, maar hy wil nie julle moet eet van die boom nie, want dan word julle soos hy. Jy sien, ons hak altyd vas by die ding van, wat was nou eintlik die mens se sonde gewees? Hulle was ongehoorsaam. Nee, hulle was nie ongehoorsaam nie. Hulle wou onafhanklik leef van God. So dis die leuen wat die mens geglo het. Dan gaan dit verder, en jy sien, die oorspronklike
sonde in die tuin van Eden. Ek en jy kan heeltyd daarop fokus. Ons kan vandag nog fokus op sonde as jy wil. Maar Jesus Christus het jou daarvan vrygemaak. Die waarheid is, ek en jy kan nie sonder God leef nie. Ek weet nie van jou nie, maar ek kan nie. En al my challenges weet ek elke dag, ek moet net teruggaan na waarheid toe. Waarheid sê, God het vir my 'n pad uitgelê. God het vir my insig gegee om te kan verstaan, maar François, jy het 'n lewe wat jy moet leef om Christus se beeld uit te dra. So ek kan nie van daai waarheid af wegskram nie, al word ek daarmee gechallenged, dan waarheid bring vrymaking deur die Gees. Ek het dit as prins daar gesit, want dit gaan weer terug na gees, siel en liggaam toe, want waarheid het in die Gees my en jou vrykom maak. Waarheid is Jesus Christus. Hy het waarheid gebring na my en jou toe. Jy sien die ander goeters waar ek en jy gechallenged is met vlees, en dis wat ek en jy heeltyd aan moet werk, dis waar die effort eintlik sit. En dan baie keer dan wil ons daai effort alleen try uitvoer, en dis waar die dilemma kom. Jy weet, in plaas van om te sê, Here, ek wil vertrou op jou om my in hierdie geloof verder te dra. Nou waarin glo die mens? So met ander woorde, waarin glo ek en jy in ons menswees of in ons geestesmens in ons lewe? Nou ek wil 'n statement nou maak en ek het dit daar opgesit. Almal glo in 'n Skepper God. Kyk, die Boeddhis glo in Boeddha. Die ateïs glo seker maar in Ati. Die Moslem glo in Allah. Okay, maar almal glo nie in die enigste verlosser wat Jesus Christus is nie. Sien julle waar gaan ek met dit heen? As jy praat met 'n Moslem ou en jy sê God, dan stem hy saam. Hy sê ook God, want hy praat van sy God. So ek sê baie keer vir ou, definieer net gou vir my watter God praat jy van? Dat ons nie confused is nie. So dis belangrik. Nou hier is die ander ding, gaan ek en jy nou arrogant wees en 'n aanslag hê en hierdie ou aanval? Nee. Mag die Here ons hier insig gee in die wysheid en die geloof, laat ons weet hoe om daarmee te deel, dat mense Christus in my en jou lewe kan sien. En dat mense kan sien dat die geloof van Christus by jou 'n werklikheid geword het. Want jy sien, as ek en jy nie glo in goed en ons sien nie die resultaat daarvan nie, wat is ons getuienis? Eindelik aan die wêreld. As jy mooi daaraan dink. Dis die challenge van om hierdie geloof uit te leef. Jy sien, geloof is om te verklaar, om te bely met jou mond. Hoe baie keer praat ek en jy negatiewe goed? Wat bely ons baie keer met ons mond? In plaas van om lewe te spreek en geloof te spreek, dan spreek ons dood oor goed. Of ons ruil, weet ons bid nou net en sê, Here, ons roep in geloof hierdie ding, en dan counter ons dit op Facebook. Die goeie nuus is, Jesus het die prys betaal vir my en jou om vry te wees, en wanneer ek en jy Jesus verklaar, met ander woorde bely as verlosser, verklaar God ons vry. Is dit nie amazing nie? God verklaar my en jou vry deur dit wat Jesus gedoen het. You don't even have to put effort in it. Is dit nie amazing nie? Hy kom en hy verklaar my en jou vry, net op grond van jou belydenis. En dit is skrif daarvoor, ek het hom nie op nie, Romeine 10 vers 9 gaan lees hom. Hy sê, as jy met jou mond bely dat Jesus Christus vir jou aan die kruis gesterf het, en met jou hart glo, sien jy kom geloof, met jou hart glo dat God die Vader hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Maar nou kan jy dalk gered wees, maar wat van jou lewe nou hier? Jy weet, gaan ons nou passief op die stoel sit en I'm saved, I'm okay, jy weet. Worry nie oor die res nie. Wat van al die ander ouens, jy weet? Die Here het jou in elk geval toegerus, of sy verwagting van jou is, dat sy gees deur jou mense se harte kan bereik. Dis wat God deur jou wil doen. Hier's 'n mooi skrif in Romeine 1 vers 17, hy bevestig dit. Hy sê, in die evangelie kom juis tot openbaring dat God mense van hulle sonde vryspreek, enkel en alleen omdat hulle glo. Dit is soos daar geskrywe staan, elkeen wat deur God vrygespreek is, omdat hy glo, sal lewe. Ek wou asprus vir jou die skrif lees, nou dink jy dis François 1 vers 3. Daar is dit in die woord vir jou bevestig. So dis belangrik waar ek en jy staan met dit. God se genade en liefde maak geloof moontlik vir die mens. Luister mooi wat ek sê, God se genade en liefde maak geloof moontlik vir die mens. Omdat God my en jou lief het, omdat sy genade so amazing en groot en oorweldig is in my en jou lewe, maak hy dit moontlik vir die mens om te kan glo.
Nou wil ek dit vir jou wys uit die skrif uit, Johannes 3 vers 16, bekende skrif. Hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, sê hy nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ek het as prins vir die glo mooi daar in rooi gesit. Hy het nie 'n verwysing na aangesit en gesê, jy moet al hierdie reëls nakom nie. Is dit nie amazing nie? Hy het al die goed in plek gesit en gesê, al wat jy hoef te doen is glo. Ek het dit klaar vir jou gedoen. Sien, die belangrike ding, as ek nou my statement kan vasmaak, ek het nou gesê, God se genade en liefde maak geloof moontlik vir die mens. Wat is genade? Is Jesus Christus wat hy vir my en jou gegee het. As hy nie Jesus Christus gegee het nie, was ek en jy nie vry en onder genade nie. En dan die geloofgedeelte wat hy sê is, al wat ek en jy moet doen is glo in hom. Nou wil ek oorgaan, dis amazing as jy in die woord eintlik kyk. In Hebreërs praat dit daarvan van die vaders van geloof. Gaan lees dit in Hebreërs 11 as jy wil. Dit stipuleer die verskillende vaders van geloof. Nou een van hulle wat interessant was Noag. Nou, ek en jy ken die storie van Noag. In die Ou Testament jy hom gaan lees, hy's in Genesis 6 vers 13 tot 22, kan jy hom gerus gaan lees. Gaan bestudeer hom en kyk daar. En dan sê jy sien die storie van Noag is eintlik 'n baie radikale ding. Daar's 'n uitspraak daar. Dit sê daar dat Noag was die enigste regverdige mens in God se oë gewees. Tjoh, dis nogal wild as jy mooi daaraan dink. Veel mense was op daai stadium op die aarde, maar dit sê daar hy was die enigste regverdige mens in die oë van God. En hier kom God en hy sê vir hom, bou 'n ark om jou gesin te red. Nou, toe ek hierdie ding lees van Noag, toe dink ek, wow, prys die Here, dis nie in vandag se terme nie, want dit sou seker Gert en Grietjie gewees het. Nou, uiteindelik moes Noag 'n amazing vrou gehad het. Want ek dink sy het ook 'n paar plankies aangedraai. Jy weet, sy het nie nails gedoen en by die butiek gesit en hare gedoen. Jy weet, sy het daar die plankies aangedra. Dis nou is die vrou in stil. Is sommer 'n grappie, relax. Maar wat interessant is daar, sy vrou of sy gesin moes geloof gehad het in dit wat Noag gehoor het. Want anders sou hulle nie die man gehelp het nie. Dit is eintlik amazing as jy dink daaraan. Jy weet, en op daai stadium, ek weet nou nie hoe lank het dit die ou gevat om die werk uit te voer nie, maar die mense, die woord sê dat hulle het eintlik vir hom gelag en gedink hy's mal. Jy weet, daar's nou nie 'n dam naby gewees of whatever nie. En hierdie ou bou hierdie groot ark. En sy geloof, nou hier's 'n mooi ding, ek wil vir julle gou die vergelyking wys. Omdat hy geregverdig was in God se oë, en omdat hy in geloof gehoorsaam was en die ark gebou het, is sy gesin gered. Nou sien jy, hier wys God weer genade. Want die Here het sê, okay, omdat jy regverdig is, kom ek in genade, ek sal jou en jou gesin gaan ek red. Jy sien, die ou verbond gered die gehoorsaamheid van die mens, het hom gered. En die nuwe verbond van genade kom red Jesus Christus die mens. Is dit nie amazing nie? Die mens moes al hierdie effort insit onder die wet om te kan sê, okay, maar ek moet gered wees, ek moet regverdig wees. Jesus Christus het jou regverdig kom verklaar toe hy die prys betaal het. Ons geloof in Christus red ons as mens. Sien, wat ons glo is belangrik. Oor ons geloof in Jesus staan ons geregtig, en righteous is die mooi Engelse woord voor God. Hier is die belangrike ding, die skrif rondom dit is, en daar's baie skrifte wat ons kan aanhaal, wat praat van ons sal lewe deur die geloof. Nou, vir jou om gered te wees, jou salvation sê dat God has given you a measure of faith. So jy kon nie as jouself red nie. God het die geloof in jou hart geplaas om 'n keuse te maak om gered te wees. Sien waar kom die gees, siel en liggaam deel weer in. Hier is die belangrike ding is leef deur geloof. Hebreërs 10 vers 38 en wie deur my vrygespreek is omdat hy glo, sal lewe. In die Engels live by faith, Hebreërs 10 vers 38 daar in die New Living Translation, hy sê, and a righteous person will live by faith. Sien 'n mooi ding wat ons kan raak sien as ons gaan kyk in die nuwe verbond waar Paulus hierdie amazing pad geloop het met God. Hy het 'n paar goed raak gesien en verstaan en toe ek dit lees, toe besef ek, wow.
Paulus het die vryspraak gedeelte ook verstaan van wat God vir hom gedoen het. Hy maak 'n uitspraak omdat hy glo in die afgehandelde werk van Christus. En die uitspraak wat hy maak is in Filippense 3 vers 9. En kyk wat sê hy daar, hy sê, ek kan een met hom wees, vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Sê, dit is die vryspraak wat God gee, omdat 'n mens in hom glo. So sien Paulus besef hierdie ding, en hy traai hierdie boodskap oordra aan die mense, en sê, al wat jy moet verstaan hier is dat jy is vrygespreek. Al wat jy moet doen is besef dat vryspraak is klaar vir jou gedoen. Weet, ek sê altyd, is soos om te weet, iemand het 'n geskenk vir jou, en jy neem nooit besit daarvan nie. Jy weet, as iemand na jou toe loop, soos Albie nou Saterdag verjaar het, ek kan na hom toe loop en sê, Albie, hier's vir jou 'n geskenk, maar tot hy hom nie vat by my nie, het hy nie eintlik besit geneem van hom nie. Hy kan sê, o, dankie, is baie nice, en is cool, weet, hy sê gelukkig toegedraai, so hy kan nog nie sien wat sal binne nie, so hopelik is hy nuuskierig, en hy neem besit, sodat hy hom kan vat. Maar ek kom ook nie later terug na hom toe en sê, "Wel, ek het 'n foutjie gemaak," jy weet. Dit is eintlik 'n nice persent. Ek sal like om hom eerder vir myself te hou. So vryspraak is die geskenk van God aan my en jou. En al wat ek en jy moet doen is om besit daarvan te neem, om te sê, Here, dankie dat vryspraak vir my reeds gedoen is. Here, al beleef ek dit nie in my vlees mens nie. Dankie dat deur die Gees wat in my is, kan ek dit beleef. Sien, hier's regtig my gebed vir ons in hierdie intree reeks, toe ek met dit sit, toe besef ek, wow, is 'n mooi prentjie van dit. Is mag elke een tree van ons oorskakel in 'n loop. En mag ons loop oorskakel in 'n hardloop. Sodat ons die wedloop waarvan die woord praat sal voltooi deur ons geloof in Jesus Christus, die begin en die volëinder van ons geloof. Weet, daai is 'n hele mond vol. Maar jy sien die prentjie waarvan ek praat. Ons het die een tree reeks sê, wees jy net op 'n plek en sê, Here, ek is bereid om een tree te gee. My gebed vir elkeen van julle individueel en vir die Gracia is, mag ons op 'n plek kom waar ons begin stap. Begin die ritme vang van wat God in ons lewe en in die gemeente wil doen. Mag ons begin hardloop. En as ek nou charismaties wil klink, die tyd is min. Ons moet begin hardloop. Dis genuine wat dit is, julle. Ons gaan nou nie vashak aan eindtyd goed nie, maar hoor wat ek vanoggend vir jou wil sê is, die tyd moet ons uitkoop en begin beweeg met die boodskap van genade, sodat meer mense dit kan hoor. Elkeen van julle wat hier sit, het die potensiaal en die plek in jou werkplek, die mense wat God jou mee geconnect het. Ons het gepraat oor connectedness. Om mense se harte te stuur met die boodskap van genade. En te sê, weet jy wat, jy hoef nie gevange te wees nie, jy is vry deur die vryspraak van Christus. Dis 'n opgewonde deel waar ons, soos Daniel altyd sê, veronderstel is om op die stoele te spring. Hoor die mooi skrif vir hierdie Hebreërs 12 vers 1, hy sê, terwyl ons dan so 'n groot skare geloofsgetuienis rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Dan gaan hy vers 2 aan, hy sê, die oog gefestig op Jesus, die begin, die volëinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om in die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Jy sien daai skande wat hy daarvan praat. Hoe baie keer voel ek en jy skaam, jy weet, oor goed wat ons lewe doen. Jy weet, jy doen goed verkeerd en dan, maar Christus het die skande daarvan op hom geneem. Jy sien ons, die wêreld het my en jou begin label, jy weet, die skande. Wat het hierdie een verkeerd gedoen en wat het daai een verkeerd gedoen? Ek wil vanoggend vir jou sê, en ek wens ek kan elkeen in jou oë kyk, en vir jou sê, Christus het jou vrygespreek van skande. Hy het jou op 'n plek gesit waar jy deurbraak kan kry, wanneer jy vertrou op dit wat hy vir jou gedoen het. Ek wil jou daarmee bemoedig, en ek wil jou excited maak in jou hart daaroor. Die vraag wat ek jou vanoggend wil vra, is jy vanoggend bereid om een tree te gee in geloof? En hier is die belangrike ding, en God te vertrou in jou journey van genade. Ek dink baie van ons sit hier en ons het begin vertroue verloor. Ons het begin geloof verloor, en
en waantoe God met my en jou op pad is. Miskien preek ek vir myself vanoggend. Ek hierdie ding voorberei toe besef ek, wow, daar's weer areas in my lewe wat Franswa moet gaan optel. Waar ek begin geloof verloor het in. En ek moet weer op daai plek kom en sê, Here, ek wil weer opnuut glo in dit wat U plan is. Here, wys vir my, ek vra vir insig. Jy weet, hy gee ons vir jou die onderskeiding. Ons het nou daarvan gepraat. Hy sê, Here, onderskei vir my wat ek moet doen. Wat is dit wat U wil hê ek moet doen? Jy weet, baie keer is ons op ons eie tangent, ons eie roete en ons wil mos doen wat ons wil. Nou miskien sit jy vanoggend hier en jy sê, joh, jy maak 'n statement, maar my vraag is, hoe doen ek dit? Begin net by Romeine 10 vers 9 wat ek nou gesê het, begin net bely. Jesus Christus het vir my 'n prys betaal. Begin glo in my hart dat God het die prys laat betaal sodat ek en jy deurbraak kan sien. Jy sien, die ander ding is geloof kom deur die gehoor. Ons ken die skrif Romeine 10 vers 17. Hy sê die geloof is dus uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van God. Jy sien, waaraan meet ek en jy of vergelyk ek en jy as mens geloof? Dis hier is die dilemma. Waaraan meet ek en jy geloof? Daai skrif sê ons moet dit meet aan net een ding, aan die woord van God. Sien, ons gaan meet dit aan al die goed waarmee ek en jy gechallenge word. Begin ek en jy geloof meet. Ek weet wanneer ek met iets stoei, moet ek sê, okay, waar is die antwoord in die woord? Ek het boetas naby my hart wat ek mee kan praat en hulle kan vir my bemoedig en hy het al miskien meer experience in 'n area en hy kan vir my sê, hey, weet jy wat, jy kan nie gaan lê nie, maar op die einde weet ons, die antwoord kom uit die woord van God uit. Daar's baie van julle wat 'n woord al by God gekry het. Of dit nou deur die skrif is of profeties of weet jy waar God wil werk. Ek wil jou vanoggend vra en ek wil jou challenge daarmee, die woord wat jy gekry het by God. Hoeveel van julle wat al 'n woord ontvang het? So ek gaan nie vanoggend vir jou sê steek jou hand op as jy al 'n woord ontvang het nie. Hoeveel van julle wat al 'n woord by God ontvang het begin ophou glo in dit? Ek sluit myself vanoggend in by dit. Het jy miskien op 'n plek gekom waar jy miskien begin opgee het? Dan wil ek jou bemoedig vanoggend, jy het hierdie boodskap het die potensiaal om vir jou te sê, jy kan vanoggend opstaan uit dit uit. Jy kan vanoggend weer geloof met al twee hande vasvat. Dit gryp of embrace dit eerder met jou arms. Sit jou arms om dit en sê, Here, dankie dat ek geloof weer kan saamvat en weer kan glo in dit wat U in my hart geplaas het. Ek wil afsluit met hierdie gedeelte en ek wil jou challenge en sê, gee net een tree en vertrou God vir die journey. Sien, miskien daar waar jy sit vanoggend spreek lewe vandag in jou omstandighede en in jou lewe. Miskien moet jy net sê, Here, ek kies om weer te glo in die plan vir my lewe. Daar waar jy sit, weet jy wat dit is in jou hart wat die Heilige Gees vir jou highlight. So terwyl ons sit, wil ek vra, raak stil daar, as jy jou oë wil toemaak, as jy wil lê, as jy wil hang, as jy wil whatever wil doen. Ons is in Dei Gracia. Wees gemaklik voor die Here en raak net vir 'n oomblik stil. En wees miskien net eerlik met jouself vanoggend. En sê net, miskien moet jy net vir jouself sê, ek het geglo, opgehou om te glo. Ek het opgehou om te vertrou in dit wat God in my lewe wil doen en bereik. Miskien het jy ophou glo in God. Miskien in jouself, miskien in jou omstandighede. Miskien het jy ophou glo in jou huwelik vanoggend terwyl jy sit. Miskien het jy opgegee in jou verhoudings met ander. Jou vanoggend bemoedig en vir jou sê, God bring herstel. My vraag aan jou is, glo jy dit? Here, soos wat ons vanoggend stil raak en soos wat U Gees met elke persoon individueel praat,
Ek vir U dankie sê Here dat ons die potensiaal van die Gees in ons het, Here. En dankie dat U Heilige Gees nou vir mense onderskei areas waar ons dalk opgegee het. Here, ek wil vir U dankie sê dat U nie opgee op ons nie. Dat U van die begin van die wêreld af, Here, het U geglo in ons as mens. So kom U ons geskape het, Here. En Here, U glo in die plan vir elkeen van ons se lewe en ons wil terugkom by dit, Here, Heilige Gees, soos wat U vanoggend vir ons wys, wil ons kom en ons wil kom verklaar en sê, Here, ons kies vanoggend om weer te glo in dit wat U in ons lewens wil doen. Ons kies weer om te vertrou, Here, en te sien dat daar deurbraak sal wees op areas. En Here, soos wat elkeen van ons vanoggend dit vir U kom gee, kom sê, Here, doen soos wat U wil. Wil ons bid, Here, dat ons werklik sal afstand doen van dit, dat ons nie môre weer dit sal gaan haal en sal optel nie, Here. Dankie dat U ons vrymaak van die pyn van die verlede. Dankie, Here, dat ons genade kan inbring in ons verlede en in die pyn, en Here, sodat ons vandag vry kan wees. En Here, ek kom vanoggend, ek verklaar dat ek U seun is en dat ek vry is. Here, ek verklaar dat elkeen van ons wat hier sit, wat die belydenis gemaak het dat Jesus Christus vir ons gesterf het. Dan glo ons in ons harte vanoggend, Here, dat U hom opgewek het uit die dood, sodat ons vry kan wees. Ons eer U vanoggend daarvoor. Here, ek bid vir getuienis wat U uit sal kom. Ek bid vir veranderde lewens en harte, wanneer ons vashou en Here, en na U geloof toe gaan en kom vertrou op dit wat U woord oor ons sê, Here. Ons kom sny vanoggend negativiteit af, Here, dinge wat oor ons lewens gespreek het, woord wat nie van U af is nie, kom sny ons af in Jesus naam. En ons kies om te glo in die waarheid van U woord. En dankie Jesus vir 'n volmaakte prys wat betaal is. Ons eer U vanoggend daarvoor. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.